Ons het al nou al weke gekyk nê nee, na nou, glo ek en jy in die opgestaande Jesus se krag. Ons het opstanding Sondag begin en gepraat daai April Fool joke nê. Nee. Petrus, hulle almal wat daar by die graf gekom het, hulle was nie April Fools nie. Jesus het opgestaan. En die opgestaande Jesus se krag was in Petrus, hulle Paulus, hulle die vroeë kerk en hulle het herlewing veroorsaak nê. Nee. Orals waar hulle gaan, het hulle gestir en herlewing veroorsaak. Dit wil ons sê Maar ons vandag die moderne kerk het ons nog die krag. En ja, se het baie daoor gepraat, 'n wonder, ons gaan vandag weer verder. Toe wil ons sê wat is krag? Ons wil sê krag is karakter. Hoe jy leef, hoe jy elke dag jou leefstyl is. Ons het gefokus byvoorbeeld op geduld. Hoe gaan dit met jou geduld? Het jy die krag om te wys geduldig vertrou jy op die Here vir die waarmaak van sy beloftes. Ons het ook gesê krag is wonderwerkkrag, né? Die gawes van die Gees. Bid vir mense, bid vir sake, preek, woord van wysheid, kennis, profetie. Het die kerk nog die krag vandag? En dan die hele kern was rondom. Kom ek en jy bid en vra vir die Here vir hierdie krag lewe in die Heilige Gees. Vandag wil ek met jou praat oor hoe. Hoe kry ek en jy die krag? Die krag van God, die krag van Jesus, die krag van die Heilige Gees in my en jou lewe. En ek wil dadelik begin met hierdie gedagte of hierdie woorde. Daar is nie 'n formule hoe jy krag kry nie. Um ek lees redelik baie, ek luister baie preeke, ek hou daarvan, ek geniet kerke en so voorts, maar kom nogal agter. Mense is lief vir 1 2 3 stappe tot sukses. Doen net dit, doen net dit plus dit is gelyk aan dit. En ons is lief vir aan um, praktiese stappe ook in die kerk, nê? Nee? Hoe kry ek 'n wonderwerk? Jy vat 'n versie, jy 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 lees hom 'n paar keer. Hulle sê om met jou kop uitop, jy sit 'n gebed bo-op, jy sit so 'n bietjie olie nog boor. Ek hoor daar's nou ouens wat sout op boor gooi en dan is daar nog twee of drie kan saamste en met hulle hande bo-op hierdie ding, dan werk hierdie formuletjie lekker. Walla, voilà, dan's daar 'n wonderwerk. As ek na Jesus se lewe gekyk het, het, jy gesien het nie 'n formule gevolg nie. En en ek kan net eerlik met liefde sê ek skiet niemand se formules af nie. Ek weet uh, sê jou skriffie, sê hulle hart op, sê hulle agter mekaar aan, bid jou gebede, herhaal jou gebede, sit hande opgooi, olie, soen, sout, alles ek ek skiet niks af nie. Maar ek sê net formules werk nie. God is nie 'n kitsbank waar jy 'n kaartjie indruk en in 'n kode ping pong pang en dan spring goed uit nie. Dis nie God nie. Um gaan kyk na Jesus. Jesus het nie met 'n formule gewerk nie. Ja, <laughs> ek is mal oor Jesus. Hy't Hy het abstrakte goed gedoen. Jug weet hy het op mense gespoeg. Daai enig in die lekker werkie, nee. Ek hoor hulle spyt nou doom in kerke, maar okay, dis nou so. Maar uh, ek bedoel, Jesus het op mense gespoeg. Hy het baie keer aan 'n ou se oog gespoeg, hy het op 'n ou se tong gespoeg. Ander kere was hy nie eens by 'n mens nie. Hy het net gesê, "Gaan maar huis toe." Dit wat jy gevra het is reg. Ander keer het hy vir 'n vrou gesê: "Nee, ek kan nie vir jou van die krummels gee wat vir die volk Israel bedoel is nie." En sy sê: "Ek is net 'n hondjie. Ek sal sommer net eet van die krummels wat van die tafel af val." Ander kere het Jesus hard gepraat met 'n demoon, sê die skrif. Ander kere het hy aan iemand gevat. Ander kere het mense aan hom gevat. Hierdie hierdie woorde. Nie een van Jesus se kragdade het deur 'n formule gewerk nie. Daar was nie 'n ching chong cha gebeurtenis nie. Daar was nie 'n simselebim nie. Daar was nie in die naam van zigzag op of woerwab hier gebeur het nie. Hoe het al Jesus se wonderwerke gebeur? Hy sê ek doen net wat ek die Vader sien doen. Ek sê net wat ek die Vader hoor sê. Met ander woorde, Jesus het al sy wonderwerke deur verhouding gedoen. Hy het gehoor eers in die hemel. Hy het eers gesien wat gebeur in die hemel. Hy het eers net ek kan sê die toestemming by die Vader gekry en dit wat hy in die hemel gesien het en dit wat hy in die hemel beleef het, dit wat hy gehoor het in die hemel, het hy op aarde kom demonstreer. Onthou jy Jesus se so ons se Vader gebed? Laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. So hy leef van die hemel af aarde toe, hulie en ek en jy. Ons sien probleme op aarde, dan probeer ons dit hemel toevat. Nee, en ons probeer die hemel sê dit uitdruk of uitbetoer of uit wat ook al. Nee, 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 Jesus was anders dan hom. Jesus het alle probleme in die hemel gaan plaas en sê Vader, wat doen jy met hierdie probleem? En wat die Vader gedoen het met die probleme in die hemel, het Jesus gemanifesteer op aarde. So waartoe neerkom is Jesus het uit verhouding uit wonderwerke gedoen. Ons gaan nou-nou terugkom daarna. Hou net die gedagte. Daar's 'n oulike storie. Ek het hom ek het hom elke Sondag teruggehou. Ek wou hom elke Sondag al vir jou vertel het, maar ek het hom teruggehou vir hierdie Sondag. Dis die storie waar Jesus bo op die berg bid. Jesus bid bo op die berg en sy gesig verander en hy skyn van heerlikheid en daar kom 'n wolk oor hom en die wolk sê dis my geliefde seun en wie ek gewelbaai het Moses en Elia verskyn aan Jesus bo op die berg hulle noem van die berg van verheerliking amazing storie en dan moet Jesus van hierdie berg afkom saam met hom was Petrus Jakobus en Johannes en hy kom van die berg af en soos hy van die berg afkom is daar 'n beroering onder die mense en die beroering gaan oor 'n paar het sy seën gebring wat duiwelbesete was, styf trekkings gekry het, op die grond neergeval het, baie keer in die vuur, baie keer in die water gegooi het. Die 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 pa bring die seun na die disippels, tu die volgelinge van Jesus toe. En dan, die volgelinge van Jesus het nie die krag om hom gesond te maak nie. Daai is vir my die prentjie van die kerk vandag. Die kerk het nie die krag nie, maar die gebroke wêreld bring hulle krisisse kerk toe en die kerk het nie die krag om die, om 'n antwoord te gee nie, om die, om die wonderwerk te doen nie. En dan dan bring hulle die seun na Jesus toe. En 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 in hierdie verhaal dan bestraf Jesus die duivel, die duivel los hierdie kind en die kind is gesond en hy gaan gesond daar weg en dit is 'n hierdie pragtige storie. En dan op die einde van die storie Markus 9 hier vers 28. Dan sê dit nadat Jesus hulle weer by die huis ingegaan het, vra sy disippels om stilletjies, "Hoekom kon ons nie van die bose gees ontslaa raak nie?" Daai daai vraag is die vraag wat my nou al 2, 3 maande bug. Hoekom kon ons as kerk nie van die sonde ontslaa raak nie. Hoekom kan ons as kerk nie van die siekte ontslaa raak nie? Hoekom kan ons as kerk nie van werkloosheid ontslaa raak nie? Hoekom het ons as kerk nie meer die krag in ons karakter, ons krag in ons woorde, krag in die gebede? Hoekom het ons nie die krag nie? Ek hou van hierdie woord, hy sê, "Helaat hom stilletjies kom vra." Weet jy wat's dit? Dis skaam vra. Dis imberis. En dalk is dit nodig dat ek en jy weer bietjie stilletjies na Jesus toe gaan en sê hoekom het ek nie die krag in my huis nie hoekom kan ek nie met my kinders praat met gesag nie hoekom kan ek nie bid vir probleme in my huwelik nie hoekom by kan ek nie met gesag optree in ons skool en in ons land en ons ons moet dalk stilletjies na Jesus toe gaan en hom bers vra hoekom het die volgelinge van Jesus nie meer die krag vir die krisisse nie Nou, nou Jesus antwoord hulle dan. En Matteus het 'n antwoord het, maar Markus het 'n antwoord het. Ek gaan die antwoorde vir jou mekaar sit. Almal al die antwoorde van die verskillende evangelie saam. Jesus sê: "Julle is 'n ongelowige geslag." Hy gebruik hierdie woorde krom en verdraaide geslag, 'n ontaarde geslag, baie weerd woord, ontaarde geslag. En en ek het daai woord gaan search in die Grieks en ek wou uitfigure wat probeer Jesus sê, ons is 'n krom en 'n verdraaide geslag, ons is 'n ongelowige geslag, ons is 'n ontaarde geslag. Weet jy wat beteken daai woord ontaard? Ons leef met 'n verkeerde verhouding na aarde toe en 'n verkeerde verhouding hemel toe. Met ander woorde Ek en jy is hier. Hier is die aarde, hier is die hemel. Ons leef met 'n verkeerde verhouding aarde toe en ons leef met 'n verkeerde verhouding hemel toe. Hier is die verskil. Ons verhouding aarde toe is ons volle geloof en vertroue kom uit die aarde uit. Ons kos kom uit die aarde uit. Ons water kom uit die aarde uit. Ons lewe kom uit die aarde, uit mekaar uit, uit die grond uit, uit verhoudings uit, ons liefde, ons aanvaarding, ons aplous, ons geld, ons sekuriteit, ons identiteit, alles kom uit mekaar en aarde uit. Jesus sê as jy alles uit die aarde uit kry, moet jy jou krag ook uit die aarde uit kry. Hy sê ons leef 'n verkeerde verhouding aarde toe en 'n verkeerde verhouding hemel toe. Hoeveel van ons leef regtig uit die krag uit die hemel? Hoeveel van ons doen wat Jesus doen en sê wat ek in die hemel gesien het, doen ek op aarde. Wat ek in die hemel gehoor het, doen ek op aarde. Jy sien Jesus sê, ons het nie geloof nie, want ons kyk na mekaar vir geloof. Ons lees nuus vir geloof. Ons luister nuus op radio en TV in. Hoe ons is bang vir die land, ons bang vir die ekonomie. Ons ons is bang vir alles. Ons leef met 'n verkeerde verhouding na aarde toe en 'n verkeerde verhouding hemel toe. Kan kan ek laas gesê, ons leef met ons voete op die aarde. Met ander woorde, ek is vas op die aarde. Jesus sê, dalk moet jy jou voete in die hemel gaan sit. Jy moet vas wees in die hemel en uitleef uit die hemel uit aarde toe. En jy moet uit die hemel uit woorde spreek op aarde en jy moet uit die hemel uit geloof praat met jou kinders en uit die hemel uit moet jy profeties praat en uit die hemel uit moet jy heilig en uit die hemel uit moet jy liefde wat jy in die hemel sien God doen, wat sy wil wat in die hemel geskied moet net so op aarde geskied. So dis een van die redes. Ons leef met 'n verkeerde verhouding uit die hemel en uit die aarde uit. Jesus sê, julle ongeloof, julle krom en verdraaide geslag, julle ontaarde geslag. Hy sê, as julle geloof gehad het soos 'n mosterdsaad, sou julle vir hierdie boom gesê het, lig jy op, of julle sou vir hierdie berg gesê het, skuif, en dit sou so gewees het. En dan sê hy uit die laaste sinnetjie. Hy sê, hierdie duiwelse bose geslag gaan net uit deur vas en gebed. Nou vas in gebed klink vir jou en my soos 'n godsdienstige oefening in dissipline. Kom ek sê vir jou, wat is vas gebed en gebed regtig? En dis die woorde waar gaan ek en jy regtig krag kry? Dis die woorde. Uit 'n verhouding uit. Vas in gebed beteken net een ding. Ek gesels met God. Ek sit tyd eenkant om God te leer ken. Ek sit tyd eenkant om Jesus te leer ken. Ek het 'n verhouding met God, ek het 'n verhouding met Jesus, ek het 'n verhouding met die Heilige Gees en in hierdie verhouding vrae kom en kom hemel in my lewe in en kring God se wil in my lewe in en kom ek voor 'n krisis en God sê vir my ek wil 'n oplossing doen. Ek wil liefde uitstoot. Ek wil genees. Ek wil 'n wonderwerk doen en hemel kom af aarde toe en ons kry wonderwerke. Is dit? Dis nie 'n formule nie. Dis 'n verhouding. Jy kry krag deur verhouding, nie deur ziemse malebim, allerlei netrieks en formules nie. En laaste storie, ons tyd raap min. In Handelinge 9:19 is daar 'n storie van die seuns van Skefas. Kom ek kom ek lees hom lees hom vir jou. Party rondreisende Joodse geesuitdrywers het ook probeer om die naam van die Here Jesus te gebruik vir mense wat bose geeste gehad het. Die formule, hoor nou hierdie mooi woordjie, die formule wat hulle probeer het was: Ek dryf jou uit in die naam van Jesus, vir wie Paulus verkondig. Hierdie geesuitdrywers was die sewe seuns van 'n senior Joodse priester, Shefa maar die bose gees het vir hulle gesê jesus ken ek en van paulus weet ek maar wie's julle die man in wie die bose gees was spring toe onder onder hulle in hy was te sterk vir hulle en kry die orant oor hulle sodat hulle kaal en erg beseerd uit daardie huis uit gevlug het kan ek kan ek die storie vir jou mooi vertel aardse vertel ons taal hierdie ouens het rond gegaan en duiwels uit gedryf hulle was genees here Oké. Okay? Ma hulle het 'n formule gebruik en die formule was: Ons dryf hierdie duiwel uit in die naam van Jesus wat Paulus verkondig. So hulle het 'n formule gehad wat hulle by een van hulle predikant geleer het. Okay? Het job. Gaan van huis tot huis waar siek mense is, duiwelbeset en hulle probeer hulle gesond maak. Hier kom hulle by 'n siek. 'n Duiwel 'n bose mens duiwelbesit en hulle sê hierdie woorde vol en die duiwel antwoord terug. Jesus ken ek. Van Paulus het ons al gehoor. Maar wie's jy? En hierdie bose ou spring op en hy skeer hierdie sewe seuns se klere uit mekaar uit en daar hardloop hulle kaal in die straat af. Nou hierdie prentjie lyk vir my soos die kerk wat formules probeer om die lampte verander, siekes, werkloosheid, krisisse te verander en ons sê in die naam van Jesus wat in die Bybel staan en Paulus en die kerk en al hierdie goed, kom ons en ons bid vir hierdie goed en die probleme sê vir ons terug. Ken jy ooit daai Jesus van wie jy praat? En alsoos jy ja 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 man ons kind stories, kinderkerk stories, Bybel stories, ja ja. En eintlik vra die siekte en die krisis van hierdie wêreld vra vir jou en my, ken jy hom persoonlik? Het jy 'n verhouding met Jesus? En wat het Jesus gesê, moet jy nou doen as jy by my kom? Want as jy eers nou met Jesus gepraat het, sou ek nou jou geluister het. Maar nou omdat jy nie Jesus ken nie, luister ek nie. Wie jy hoeveel keer het die kerk alkaalistraat afgehardloop omdat hy embarrass was? Jy sien hoe dit Christene al kaal weggehardloop omdat hulle gestry het en beklei het en onder mekaar beklei het en nie meer die krag het nie en die kerk hardloop vandag weg soos hierdie sewe seuns. Sewe is die volmaakte getal en as jy in Openbaring gaan kyk is daar sewe gemeentes. En die sewe kerke hardloop weg omdat die sewe kerke nie meer krag het nie. Hoekom nie? Want hulle het nie verhouding met Jesus wat Paulus verkondig nie. Die is jou krag, jou krag is net so sterk soos jou verhouding. En is die eerlike vraag, hoe lyk like jou verhouding met Jesus vandag? Hoe spandeer jy tyd met Jesus? Ek vra nie hoe lyk like jou godsdienst, hoe lees jy Bybel, hoe vas jy, hoe bid jy, hoeveel kerkdienste woon jy by nie. Ek vra, hoe lyk like jou verhouding met Jesus? Ja, in 'n verhouding lees ek Bybel en bid en gaan na kerk toe, maar in 'n verhouding doen ek dit vanuit 'n liefdesverhouding. Ek lees Bybel want ek gesels met hom as ek lees. Ek bid nie ruintjie gebeur en nie. ek bid en ek praat met hom. Ek probeer in die hemel inkom met my kop en my lewe om te sien wat hy doen. Ek probeer sy wil ontdek vir ons land, vir ons kerk, vir ons gemeente, vir my kinders, vir my heel. ek probeer sy wil ontdek en ek probeer sy wil van die hemel af uitleef hier op aarde, nie met matriks en formules nie, net in my verhouding met hom. Net in my verhouding. Die Heilige Gees wat in my woon, net in daai verhouding. En ek glo en ek bid en ek vertrou dat die dag wanneer ek voor krisis te, te staan kom, dan sê ek in die naam van Jesus wat ek ken, wat my vriend is, wat my broer is, wat my redder is. Jesus met wie ek vanoggend gepraat het, net toe gepraat het en met wie ek net nou weer gaan praat. Jesus wat in my lewe deel van my lewe is en die krag van die Heilige Gees wat nou binne in my sterf. Ek doen dit van uit 'n verhouding met Jesus uit. Nie 'n simselalbum met Jesus uit. En as die duiwel terugantwoord en sê: "Jesus, ken ek hom van Paulus, weet ek wie is jy?" dan sê ek: "Ek is gewas in die bloed van hierdie Jesus en hy's my redder en hy's my verlosser en in die naam van hierdie Jesus, vriend van my, spreek ek jou aan." Vraag is hoe lyk like jou verhouding met Jesus? Jou krag is net soveel soos jou verhouding. En dalk het ons te veel godsdienste in ons land en te min verhouding. Dalk speel ons te veel kerk in te min verhouding. Dalk hou ons te lank vergaderings en kerkrade en houdelinge en in te min verhouding. Dalk het ons net te min liefde en intimiteit tussen my en Jesus. Ons gaan luister na 'n lied, ons moet aan beweeg, maar hoe lyk jou verhouding met Jesus vandag? En dan gaan ek en jy saam bid. Kom ons luister na hierdie lied. Is ek hier waar ek is? Elke taan in my rede. En ek vra wie in die ambe hier word my heel en lewe. Ek voel hiersonder in my elke strewe. En ek vra wie maak my vol? Ek wil saam met mense bid. Wat sê anderies? Ek ek het krag nodig in my lewe en ek gaan nie formules probeer nie. Ek gaan net 'n verhouding met Jesus probeer. Ek wil net Jesus leer ken, God leer ken, die Heilige Gees leer ken en regtig net in 'n verhouding met Jesus, vanuit Jesus se verhouding begin leef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat die skrif ons leer almal wat Jesus aangeneem het het dit die mag gegee om 'n kind van God te wees, om in die familie in te kom, om Jesus as broer te ontvang, as vriend te ontvang, om 'n verhouding met Jesus te hê. Almal wat hy aangeneem het, het die Heilige Gees ontvang en u gees getuig saam met my gees dat ek 'n kind is. Ek is in 'n verhouding met die Godheid. En my verhouding met u is my krag. Here, ek bid nou saam met mense wat wonderwerke nodig het. In die naam van Jesus, mag hulle in die hemel sien wat is u wil? en mag Hy wil geskied soos in die hemel net so op aarde dat ons 'n verhouding met U bou en krag geniet. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.